chains will fall, prison shake at the sound of Jesus' name. And lives made whole, hearts awake at the sound of Jesus' name. And chains will fall, and prison shake at the sound. Still you give yourself away.
shadow you won't light up, mountain you won't climb up, coming after me. There's no wall you won't kick down, lie you won't tear down, coming after me. There's no shadow you won't light up, Kids. Hallo Sandra, wat is fout jong? Esther, dit is vir my baie erg. Ek is baie skaam om vir die kameras te wees. Ach nee man, maar dit laat my dink aan ons vers van die week wat in Romeine 1 vers 16 is. En dit sê, ek is nie skaam oor die goeie nuus dat Jesus vir ons sondes gesterf het nie. Ek vertel dit graag. Sandra, wat het jy hier vir ons saamgebring om te wys? Esther, ek het vandag vir ons twee glase saamgebring. Die eerste een is ons wat die goeie nuus al gehoor het en ons is gevul met Jesus se liefde. Die tweede glas is iemand wat nog nooit van Jesus gehoor het nie. In Johannes 4 lees ons die story van Jesus wat by die put die Samaritaanse vrou ontmoet. Die vrou het water gaan skep op die warmste van die dag, omdat sy skaam was oor haar lewe. Sy ontdek vir Jesus en sy liefde en sy kan nie stil bly nie en sy borrel oor en hardloop terug dorp toe, want sy borrel oor van die liefde waarna sy al so lank al in haar lewe soek. Haar lewe was so leeg geweest, maar Jesus het haar lewe kom volmaak en die hele dorp word omgekeer. Ons lees ook in Johannes 6 vers 35 hierdie mooi woorde en Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie en wie in my glo, sal nooit dors kry nie. Jesus roep my en jou om die wêreld te vertel dat hy ons liefhet. Mooi bly tot volgende week. Almal baie dankie. Ek bly om julle te sien hierso, maar dankie ook vir almal wat aanlyn inskakel. Dankie dat jy ons volg aanlyn. Ek vertrou die woord spreek ook in jou hart. Ons is besig met hierdie reeks wat sê ek glo en dan saam met dit hierdie vraag wat glo ek, want ek dink ons leef in 'n tyd waar dit eintlik baie belangrik is om in ons eie lewens vas te maak. Wat glo ons? Want die Bybel leer ons dat die duiwel ook glo en hy is beangst wanneer hy praat oor sy geloof. Maar ek en jy, ons geloof, dis so belangrik dat ons dit sal definieer en seker maak wat ek glo. Kom uit my persoonlike getuienis, hoe dat ek net besef het in my lewe, ek glo en is hierdie geloof in God wat my deerdra en my bystaan en sommer net versterk wanneer dit voel ek kan nie. Maar vandag praat ons 'n bietjie oor wat is die kerk of oor die kerk, ons glo in die kerk en
Ek sommer net so 'n paar gedagtes, jy weet, net om het neer te sit, net om jou gedagtes bietjie aan die gang te kry. Jy weet, is die kerk 'n gebou? Want baie mense glo dis 'n gebou. Ons verwys daarna wanneer ons tot vandag toe, al weet ek nou hier in my wese dis nie 'n gebou nie, as ons op 'n Sondag aantrek, dan gaan ons kerk toe en in ons kop is dit 'n gebou. Maar ons weet dis nie 'n gebou nie. Dis ook nie 'n instansie nie. Engels praat van 'n institution. Dis nie net 'n instansie nie. Baie instansies, maar is die kerk dan net 'n instansie? Is die kerk die gemeenskap van gelowiges, wat ek dink almal van ons glo, die kerk is die gemeenskap van gelowiges. En dan net sommer 'n interessante vraag wat ek by julle wil los is daar iets soos die ideale of die perfekte of 'n modelkerk? Jy weet die een wat nou reg is en almal moet hom volg. Ek onthou, hulle het lank terug vir ons gesê, as jy nou die perfekte kerk kry, dan moet jy liever nie by hom aansluit nie, want dan gaan jy maak dat hy nie meer perfek is nie, want niemand is perfek nie. Maar is daar iets soos 'n modelkerk? En dan net sommer 'n interessante gedagte is, wat leer ons van die kerk, wanneer ons in die Nuwe Testament verhale en handelinge gaan lees, van die bonatuurlike groei wat daar in die eerste paar jaar van die kerk was. Wat leer ons van hierdie, die krag van die kerk en hoe dat God se plan in plek gekom het? So net 'n paar gedagtes rondom kerk. Maar ons het hierdie hele reeks, ek glo, wat glo ek, gebou op die apostoliese geloofsbelydenis, wat sê ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en aarde. En ek kan dit nooit sê sonder om hier in my wese bewus te raak van 'n groot, groot God nie. God die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. So ek hoop dit beteken vir jou dieselfde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here. En ek glo in die Heilige Gees. Ons het verlede week 'n bietjie gepraat oor die Heilige Gees. En interessant, een van die vrae wat in hierdie week uitkom is, die Bybel sê ons mag net in God glo, maar nou sê ons moet ook in Jesus en in die Heilige Gees glo. En dis een van daai misteries van die Bybel wat ons nie mooi verstaan nie, want dit is God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees is een, maar hulle is ook drie. En ons het nie regtig 'n maklike of 'n eenvoudige antwoord vir daardie vraag nie, maar hulle is een, hulle druk hulle op verskillende maniere uit. Maar ons glo God die Vader, Jesus Christus die Seun en die Heilige Gees. En dan kom ons nou vandag by hierdie gedagte, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die gelowiges of die heiliges, die vergifnis van sonde en dan die opstanding en in ewige lewe. So, vandag as ons praat oor hierdie gedagte, 'n heilige algemene Christelike kerk. En ek het dit nou al gedoen, maar kom ons kyk wie van julle kan onthou. Ek het gevra hoeveel Christenkerke is daar in Klerksdorp? En almal het probeer dink en sê, oeh, daar's baie. Maar wat ek wil hê ons moet verstaan, wanneer ons praat van hierdie heilige Christelike kerk, wanneer ons praat oor die kerk van Jesus Christus, dan is daar eintlik net een kerk in Klerksdorp. En al word hy uitgedruk in verskillende denominasies, verskillende plekke waar ons by mekaar kom, verander dit niks aan die feit dat daar eintlik net een Christelike kerk in Klerksdorp is nie. En dit behoort so te wees. Ek weet dit is moeilik en ons sukkel regtig om om kerke te kry, om saam te staan, saam te werk, saam te stem. En dis nie altyd 'n eenvoudige ding nie, maar eintlik, ek dink wanneer die Here na Klerksdorp kyk, sien hy net een kerk. Al sien ons verskillende geboue, verskillende denominasies en verskillende byeenkomste. By die Here is daar net een van hulle. In Matteus 16 vers 13, is my interessant terwyl ek voorberei vir hierdie boodskap, dat dit maar net weer daar is, en ons het daar begin, toe ons begin praat het oor ek glo, en ons het gepraat oor God die Vader, en ons het gepraat oor Jesus die Christus, maar ons moet maar weer terug gaan hierna toe. Die opskrif van die gedeelte Matteus 13 sê, Petrus sê wie Jesus is, en julle ken dit nou al, maar luister maar net weer 'n keer, hy sê, wie dink die mens is ek, die Seun van die mens? En die eerste antwoord is, die mense sê dit, of die mense sê dat, maar Jesus sê toe vir hulle, en julle, wie sê julle is ek? En dan is het Petrus wat op hierdie oomblik hierdie openbaring van God kry, in Matteus 16 vers 16, eintlik die eerste geloofsbelydenis wat ek en jy het, is waar Simon Petrus antwoord en sê, U is die Christus, die Seun van die lewende God. En ek het al vir jou gesê, hierdie Matteus 16 vers 16 is 'n teksvers wat jy in jou Bybel moet onderstreep. Dis 'n teksvers wat hier in jou hart moet opborrel. Want elkeen van ons moet op daai plek kom waar ons Jesus erken as die Christus, die Seun van die lewende God. En ek vertrou, almal van julle wat luister, was al daar of is al daar in sy lewe.
En dan antwoord Jezus om, hy sê, gelukkig is jy Simon bar Jona, het beteken eigenlijk maar net seun van Jona, want dit is nie een mens wat het aan jou geopenbaar het nie, maar my Vader wat in die hemel is. Hy sê, hierdie is een bonatuurlijke openbaring wat jy van God gekry het. Dit is nie in jou menselijke vermoë uitgedink nie. Hierdie gedachte, dat ek die Christus is, die seun van die levende God, kom van God die Vader af. En hierdie woord in vers 18, wat nou praat oor die kerk, hy sê, ek sê vir jou, jy is Petrus, en op hierdie rot sal ek my kerk bou. Hy sê vir hom eintlik, jy is Petrus, eintlik is dit in, as jy direk vertaal, beteken dit eintlik 'n pebble, klein klippie. Hy sê vir hom, jy is 'n klein klippie. Hy sê, maar hierdie openbaring, dat ek, op hierdie rots, sal ek my kerk bou, op hierdie sekerheid, dat ek die Christus is, sal ek my kerk bou, en hierdie woorde wat sê, en die magte van die doderyk, sal dit nie oorweldig nie. Ek hou van hoe die boodskap het sê, hy sê, op hierdie belydenis, hy sê, hierdie belydenis is so groot, dat selfs nie eens die grootste magte van die hel sterk genoeg is, om dit stil te maak nie. En ek wil vir jou sê, die geskiedenis bewys dat het waar is. Is het nie waar nie? Hier sit ons in die jaar 2021, en van toe af, wat nou 2000 jaar gelede is, tot vandag toe, het die kerk van Jesus Christus nog altyd net gegroei. Nou die dag veel gesê, dat die topverkoper Bybel jaar na jaar is die Bybel. Hoekom? Want dis die woord van God, en mense wil die woord van God in hulle lewens kry. So hierdie bly net die waarheid, dit bewys, die geskiedenis bewys dat het waar is, dat die magte van die doderyk, hy sê die sterkste magte van die hel sal dit nie oorweldig nie. En dis die wonderlike belofte wat ek en jy het oor die kerk. Daar is nog 'n profesie in die Oud Testament, en ek dink nie dis al bevestig nie, ek dink dit gaan nog bevestig word, en dis Habakuk 2 vers 14, en allemaal van ons ken dit ook, hy sê die tyd sal aanbreek, dat die hele aarde, ek wil jy moet so mooi luister, en as jy jou Bybel oop het, of oopmaak, maar net dit onderstreep, die hele aarde sê, hy sê, daar gaan een tyd aanbreek, dat die hele aarde vol sal word, met die kennis van die Here se magtige teenwoordigheid. Engels sê dit vir ons so mooi, hy sê, the knowledge of the glory of the Lord. Sê, die mense gaan kennis neem van die heerlikheid, die almag, the glory of the Lord. Hy sê, net soos wat die water die see oordek. Hy sê, hierdie sal een totale volheid wees van hierdie kennis, hierdie bewuswording, hierdie verstaan van die heerlikheid van God, wat verstaan dat God groot is. En ek besef terwijl ek dit net lees, onthou net saam met Petrus se belydenis, Jesus se belofte, die magte van die doderyk sal die kerk nie oorweldig nie. Hierdie woorde wat sê, die kennis van die Here sal die hele aarde vol maak, besef ek net, hier is die verantwoordelikheid van die kerk. Dit is ons verantwoordelikheid om God se teenwoordigheid in ons wêreld in te vat. Maak nie saak aan watter kerk, of in watter dorp, of in watter stad jy behoort nie, maar dit is die kerk se verantwoordelikheid om hierdie teenwoordigheid van God in ons wêreld in te vat. Dis mos die mens se verantwoordelikheid. Maar, en ek het dit al baie gesê, die slegte ding is dat die wêreld skyn nie met die heerlikheid van die Here nie. As ons na ons wêreld kyk, inteendeel, dan sien ons dat daar's gebrokenheid, daar's verlorenheid. Ons sien mense wat die Here so nodig het, maar wat nie verstaan dat hulle die Here nodig het nie. Ons sien eintlik hierdie uitroep en hulproep uit die wêreld uit wat sê ons het die Here nodig. Die kerk in sy wese behoort eintlik, ek wil die woord missionale gemeenskap te wees. Wat beteken dit as ek sê ons is 'n missionale gemeenskap? Dan sê ek, ons as kerk, die kerk van Jesus Christus, moet altyd op 'n missie wees. Ons moet oral waar ons kom, moet ons eintlik net die geleentheid soek om God se heerlikheid te vestig. Oral waar ons kom, moet ons iets van God se teenwoordigheid inbring. Bybel sê vir ons, ons het 'n sending, of ons is op 'n sending, maar hierdie geloofsgemeenskap, wat die kerk is, ons moet ons altyd so positioneer, hier in ons plaaslike gemeenskap, daar waar ek en jy elke dag kom, ons moet so gepositioneer wees, dat die gemeenskap verander om ons. Dis wat ons opdrag is en ons taak is, en ek kan nie anders as om te sê, dat ongelukkig misluk die kerk in 'n groot mate daarmee. Ek het al so baie gesê dat, ek word soveel keer genooi, ek en is nie by elke vergadering, maar jy word altyd genooi om die vergadering te open, dan sal die persoon wat jou aan die woord stel, sal die woorde gebruik, ons gaan op die regte manier, kom ons begin hierdie vergadering op die regte manier, en dan kom ek nou, die predikant of wie dit ook al is, en lees een stukkie en doen een gebed daarna, en dan gaan sit hy, en dan voel dit vir my altyd, ons het nou op die regte manier begin, maar dit wat daarna gebeur,
bevestig nie altyd wat ons die Here voor vertrou het nie. Dan daarna kom het maar een menselike planne en menselike oortuigings kom maar uit daar nie. Maar as ons begin op die regte manier, dan moet ons ook eindig op die regte manier. Dit is wat die opdrag, wat die kerk het, om Godse teenwoordigheid oral waar ons kom, te vestig en vast te maak. Ons ken hierdie opdrag. Is in Matteus 28 vers 19, en vir my altyd interessant, wanneer ek dit lees of daar oor dink is, dis van die laaste goed wat Jesus gesê het, voordat hy hemel toe gaan het. En dit is, gaan dan na al die nasies toe, maak die mense my disciples, hierdie opdrag van doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het, en onthou ek is by julle tot aan die volleinding van die wereld. So Jesus geef vir die kerk hierdie opdrag. Hy sê, gaan en maak die mense my volgelinge. Hy sê, kry hierdie mense op 'n plek waar hulle gedoop word, hulle geloofsbelijdenis aflê, en dan leer julle om hulle om ook te leef soos wat julle leef of soos wat julle glo. En so baie mense, ek is maar al oortuiging, ons sê al die jare, dat ons het 'n opdrag, hierdie is die missie wat ons het en met ons uitleef, maar ek hoor nou die dag iemand sê interessante ding, hy sê, dit is eintlik nie die kerk wat 'n opdrag het nie, hy sê die opdrag het 'n kerk, is nie mooi nie, hy sê, is nie die kerk wat nou 'n opdrag het, hy sê, nee, die opdrag, hierdie sending wat God ons opstuur, het 'n kerk. En dis waar ons inkom, hy sê die krag wat ons stuur is God wat hierdie woorde deur Jesus gespreek het, en nie is die kerk nou wat sy agent is, wat hierdie opdrag moet vestig hier op aarde. Ek het gewonder of ek iets moet sê daaroor, maar die kerk is nie 'n gebou nie, ek weet nie eens of het nodig het om daaroor te praat nie. Ek dink almal van ons verstaan ons nou al teen hierdie tyd, dat die kerk bestaan uit mense, en of hier nou 'n gebou is, ons is dankbaar vir ons gebou en die fasiliteite wat ons het, maar ek onthou het ons so rikkie terug, ek dink het was nou so voor COVID, het ons iewers een gesprek, en iewers is daar toe nou een gesprek rondom die onteiening van bates, en ek sê, ach, dan kry ons maar een boom onder, om onder by mekaar te kom. En ach, allemaal hou nie daarvan as jy dit sê nie, maar is dit nie waar nie, dat as hierdie gebou nou morgen nie hier is nie, dan beteken dit nie dat die kerk, oase gemeente nie meer bestaan nie, die mense is ons nog steeds daar. En waar ons dan kies om by mekaar te kom, of waar ons dan die geleentheid het om by mekaar te kom, dan bly ons nog steeds kerk, en ek wil amper sê, of ons by mekaar kom of nie, ons is nog steeds kerk, waar ons dan is, dan bly ons nog steeds die kerk van Jesus Christus op aarde. En dan nog net nog 'n gedagte, is die kerk het ook nie lidmate nie. Ek weet, ons praat van lidmaatskap, en ons, ek wil 'n lidmaat word hier by die gemeente, maar ek voel in my hart, dat dit 'n verkeerde vertaling is. Ek dink nie, dis lidmaat nie. Ek dink, as ek die Bybel reg verstaan, dan praat die Bybel eintlik van ledemate. En ek is seker, so kom ons kyk 'n bietjie, wat is die verskil tussen 'n lidmaat en 'n ledemaat? Nou, as jy 'n lidmaat is van iets, dan betaal jy jou ledegeld. Baie van julle is lidmate van die gym. Dit beteken nie, jy kom by die gym nie, maar het beteken jy daarom intentie om te gaan. Jy weet, jy betaal jou lidmaatskap. Of jy is lidmaat van 'n klap, jy betaal jou maandelikse fooi en nou behoort jy aan hierdie klap. En dan is dit eintlik hoe dit dan werk is, dan verwag jy 'n sekere prestasie van hierdie gym of hierdie klap aan wie. Hulle moet nou 'n sekere diens aan jou lewer, want jy betaal hulle mos, so jy verwag nou sekere goed moet in plek wees. En dan wanneer daar 'n vuil kol op die grond is, is dit nie jou verantwoordelikheid nie, want jy betaal mos jou lidmaatskap. Jy's 'n lid van daardie klap. Hulle moet sorg dat daai kol skoon gemaak word, of daai muur geverf word, of wat het ook al is, wat gedoen moet word, instandhouding moet gedoen word. Op die einde van die dag, dan het jy reg om sekere goed te verwag van daardie klap. Dis 'n lidmaat. Maar die Bybel kom en hy beskryf het vir ons so anders. Hy sê vir ons in 1 Korintiërs 12 vers 28, hy sê in die kerk is daar mense aan wie God 'n bepaalde taak gegee het. En ek gaan nie alles lees en jy kan het gerus gaan lees. Dan kom hy en hy praat met ons oor wat elkeen van ons moet doen. Maar luister, beskryf Romeine 12 vers 5 dit. Hy sê net so is dit ook met Christus se liggaam. Verstaan hoekom praat ek nie van lidmate nie, maar ledemate. Hy sê, al is ons baie, met ander woorde, ons is baie in hierdie liggaam. Hy sê, maar vorm ons saam een liggaam, omdat ons aan Christus verbind is. En hier is die woorde, en as ledemate van hierdie een liggaam, behoort ons saam en het ons mekaar nodig. Ek dit weer lees in die week, besef ek net, dit maak nie saak wie jy is nie. Dit maak nie saak hoe onafhanklik jy is nie. Ek besef, daar kom 'n tyd
wanneer jy die ander ledemate nodig het, wanneer jy nie op jou eie kan regkom. Ek besef ook dat die verskil tussen 'n lidmaat en 'n ledemaat is, jy kan my trust daarop. Ek is seker almal van julle ken iemand wat al 'n ledemaat verloor het. Dit kan iets soos die punt van 'n vinger wees, dit kan iets soos vingers wees, 'n hand, 'n arm, 'n been. As iemand 'n lidmaat verloor, dan los dit 'n leemte. Jy verloor nie net 'n lidmaat en stap weg asof niks gebeur het nie. En dis die verskil tussen lidmaat en ledemaat. Jy sien, as jy 'n lidmaat van 'n klap is, dan bedank jy jou lidmaatskap en jy hoef betaal nie, stap pa weg. Miskien mis jy nie, maar jy gaan aan met jou lewe. Maar 'n ledemaat is nie so maklik nie. Jesus sê, ons het almal mekaar nodig. Ons werk almal saam om hierdie liggaam van Christus wat die kerk is, hier op aarde vas te maak en uit te brei. So almal van ons werk saam. Ek wil letterlik vir jou sê, en ek weet nie of almal van ons dit so verstaan of so gemaklik is met dit nie, maar dit beteken letterlik, as daar 'n vuilkol op die grond is en jy kan dit verander, dan is jy medeverantwoordelik daarvoor. Weet, ons probeer altyd die goed reg doen en so aan, maar ons werk saam. Ons almal neem deel. Inteendeel, almal van ons kyk, waar kan ek gee? Of het nou finansies is, of het tyd is, of het net 'n bietjie my moeite is, of wat ook al, maar almal van ons gee, en hier is die waarheid daarvan, almal van ons dien, serve. Ek weet, ons wil nie eintlik, ons like om geserve te word. Ons hou daarvan wanneer mense ons bedien. Maar in die kerk werk het anders. Hier kyk ek, hoe kan ek jou bedien. Ek is hier vir jou. Ek is hier om dit vir jou 'n aangename ervaring te maak. Ek hoor iemand in die week, dink ek vir my gesê, ek dink Thuis hulle, wat vir my sê van hierdie persoon wat gesê het, ek het niks van die worship gehou vanoggend nie. Toe sê hulle, was dit gelukkig nie vir jou gesing nie. Ons het vir Jesus gesing, so dit moet vir hom aanvaar, nie vir jou nie. En ek weet, by Oase sing ons baie keer goed wat vir jou dalk nuut en vreemd is, en ek dink is great, ons wil daai progressiewe gemeente wees, ons wil nuut wees, ons kan nie meer kerk hou soos 30 jaar terug nie, en miskien is jy 'n bietjie ongemaklik daarmee, en ek wil eintlik vir jou sê, live with it, want ons sing nie vir jou nie, ons sing vir Jesus, met respect, ons mekaar ook akkommodeer rondom dit. Maar die feit is, ons is allemaal hier om te dien, I'm here to serve, ek is hier om te kyk, hoe kan ek hierdie hele belewenis vir ander mense beter maak, en wanneer ek hier uitstap en in die wêreld instap, dan nog meer is ek, gaan ek in die wêreld in, nie om gedien te word nie, maar om te dien. Jesus sê, hy is ons voorbeeld, hy het gekom om te dien, ek en jy kan maar ook dien. Hier sê, iemand het dit so gesê, hy sê, you have been blessed, and now you have to be a blessing. So die Heere seën jou, hoekom? So dat jy vir ander tot seën kan wees. Die Heere het jou gesond gemaakt, so dat jy vir ander kan bid om gesond te word. Die Heere het jou herstel, so dat jy vir ander een kan bid om te herstel. Betekent ons stem altyd oor alles saam? Ek wil so graag sê ja. Maar nee, ons stem nie altyd oor alles saam nie, want die Heere het ons nie so gemaakt nie. Die Heere het ons gemaakt met ons eie persoonlike houvans en houvannies. Want die Heere het ons gemaakt met ons eie goed wat vir ons lekker is en nie lekker is. En ons stem nie altyd saam nie. Dus kom ons nooit, as jy 3 mense in 'n vertrek het en jy speel muziek, sal 2 van het hou en 1 sal nie daarvan hou nie. Dis hoe die Heere ons gemaakt het. In ons diversiteit maak ons 'n besluit om saam te stem oor een ding, en dit is dat ons die kerk van Jesus Christus hier op aarde is, en ons is hier om te dien, te werk, en sy wil en plan hier vast te maak. So in hierdie kerk, by Oase gemeente, en in kerke reg oor die wêreld, en jy sal dalk nie daarvan hou nie, maar die feit is, daar's mense wat net soos jy is, daar's mense wat jy kan 100% relate met hulle, maar daar's ook mense, dank die Here daarvoor, wat glad nie soos jy is nie, want ons het mense precies soos jy nodig, maar ons het regtig ook mense nodig wat 100% anderster is as jy. En ek love dit hier by Oase, want dit is precies net hoe dit is. Ons het jong mense wat radical is, en ons het ou mense wat oud is, en ons het ou mense wat radical is. Ons het al die mense wat saamkom, en wanneer ons saamkom, dan is ons die liggaam van Christus. Die Romeine 12 vers 5 wat ek net gelees het, hy sê, alles is baie vir ons saam, een liggaam. Maar the Passion Translation sê, this means that we are vitally joined to one another, with each contributing to the others. Vitally, hierdie woord vitally beteken noodsaaklik en kardinaal. En dis maar net die feit daarvan, jy kan nie net een van hierdie lidmate
excuse, een van die ledemate laat wegraak. As jy 'n ledemaat verloor, dan voel ons dit. So jy kan kies waar jy wil aanbid, maar jy kan nie kies of jy wil aanbid nie. Jy kan kies waar jy wil deel wees, maar jy kan nie kies of jy wil deel wees nie. Ons is allemaal deel van die kerk van Jesus Christus op aarde. Het verlede week was ek so op 'n beplanningsweek gewees en ek spot toe, want ons praat toe so oor al die uitdagings wat die kerk het en op 'n stadium toe maak iemand die opmerking, toe sê, jong, as dit nie vir mense was nie, was die kerk 'n amazing plek gewees. Maar die kerk bestaan uit mense. En mense met hulle eie nikke en grille, mense wat partykeer vriendelik is en partykeer kwaad is, mense wat partykeer, man, amazing is, jy wil net soen en druk en ander kere, jy, jy staan net op 'n afstand. Dis, en Here sê, kom, ek vat al hierdie mense by mekaar, I vitally join them to one another, is nie amazing nie. Here sê, ek vat al hierdie verskillende mense, ek sit hulle letterlik in een huis, en ek sê, now you live together. En ek weet dat partykeer is ons net vier in huis en dis nie altyd maklik nie wat daarvan ons nou 1000 is. Maar die Here sê dis hoe dit gaan werk. Die opdrag het 'n kerk. Gaan maak disippels en doop hulle en leer hulle en dis wat die kerk doen. Die hele bestaansreg van die kerk behoort eintlik gebou te wees op net een ding en dis hoe ons onsself positioneer of mobiliseer om hierdie opdrag of hierdie sending van Jesus in ons wêreld in te vat, om gehoorsaam te wees aan hierdie sending. As 'n kerk nie dit doen nie, dan het 'n kerk nie meer bestaansrede nie. So sê ons glo in hierdie algemene Christelike kerk, dan sê ons die doel van hierdie kerk is eintlik maar om die wêreld te beïnvloed en ons het 'n paar weke terug daaroor gepraat. Ek het die tema van my boodskap, as jy kan onthou, was, laat ek jou vertel hoekom jy hier is. En dit kom uit Matteus 5 vers 13, die Message Translation wat ek gelees het, wat sê, let me tell you why you are here. So Jesus staan daar, hy is besig met die bergpredikasie, van jy wat Matteus 5, 6 en 7 ken, en hy sê, kom ek sê nou eintlik vir hulle, hoekom is jy hier op aarde? En dan sê hy vir hulle, you are here to be the salt seasoning that brings out the God flavors of this earth. Kom, ek lees vir jou Afrikaans, hy sê, Matteus 5:13, jy is die sout, wat smaak moet gee aan die smaaklose wêreld, waarin allemaal in sonde leef. Hier is die opdrag aan die kerk, hier is die opdrag aan my en jou, hy sê, ons moet smaak gee in die sondige wêreld, ons moet uitstaan, omdat ons staan vir dit wat reg is, en nee sê vir wat verkeerd is. Vers 14 sê, jy is 'n lig vir die donker wêreld rondom jy, allemaal moet kan sien dat jy glo. Julle geloof moet net so sigbaar wees, soos 'n stad wat hoog bo op 'n berg gebou is. Ek besef, en ek weet nie of julle dit raak sien nie, maar hier in hierdie tyd, 2021, in die COVID-pandemie, is die duisternis so groot, dat ons lig maklik eintlik kan laat skyn. En ons moet dit doen, ons mag nooit ophou om ons lig te laat skyn. En dan vers 16, wat so bekende gedeelte is, sê julle moet julle lig, soos 'n lig in hierdie pik donker wêreld skyn. Ander mense moet uit julle woorde en dade, so belangrik, sien dat julle God van harte dien. Hy sê, dan sal hulle sê dat God regtig 'n groot en 'n goeie God is. So word julle hemelse Vader se naam regtig groot gemaak. As mense uit my en jou woorde en dade kan sien, dat ek 'n kind van God is, dat ek 'n ledemaat van die kerk is, dat ek deel van hierdie opdrag aan die kerk is, en dat ek dit uitleef, met alles wat in my is. Ek het hierdie tekvers in Efesiërs al so baie gebruik, en miskien is julle al moeg daarvoor, maar nou dink ek ook, terwyl ek het sê, hoe word een mens moeg vir die Bybel? Ek dink nie so nie, maar lees het weer een keer saam met my. Efesiërs 1 vers 22 sê, en ek begin net so bykie terug vers 22, ek wil eintlik vers 23 lees, maar vers 22 bevestig wat ek twee weke terug gesê het, sê, nou is Christus hoog verhewe bo elke owerheid en gesag en krag en heerskappy. Ja, en elke noemenswaardige instansie, nie net in hierdie wêreld nie, maar ook in die wêreld wat kom. Onthou, Jesus aan die regterhand van God, in 'n posisie van gesag, hier bevestig hy dit ook vir ons. En dan vers 22 sê, God het alle dinge onder sy beheer gestel, en hom as hoof van alles aan die kerk gegee. En hier is waar ek wil uitkom, vers 23. Die kerk, sê hy, is sy liggaam, die volheid, hoor net mooi, die volheid van hom, wat alles, hier is weer hy woord, alles, wat alles in elke opsig met sy teenwoordigheid vul. Here sê, dit is so great. Hy sê, daar waar ek en jy instap, daar waar ek en jy is, is ons besig om die alles in elke opsig met sy teenwoordigheid
te vul. Maak die saak wat ons doen. Dit maak nie saak of ek bezig is om 'n fliek te kyk, of ek sommer saam my vriende kuier. Ek is bezig om alles met sy teenwoordigheid te vul. Hoor hoe sê die message dit? Hy sê, at the center of all this, Christ rules the church. The church, you see, is not peripheral to the world. The world is peripheral to the church. Hy sê, dis eintlik wat ons moet verstaan. Hy sê, hier is die wereld. Hy sê, die kerk staan nie hier aan die kant van die wereld nie. Hy sê, nee, hier is die kerk en die wereld staan aan die kant van die kerk. Hy sê, die kerk is in die middel van die wereld. Hoekom sê hy? Hy sê, because the church is Christ's body in which he speaks and acts and by which he fills everything with his presence. Dis die opdrag aan die kerk. Hy sê, daar waar jy stap, is amazing. As ons uit hierdie kerkgebou uitstap, dan bly die kerk nie hier agter nie. Maar dan stap die kerk in die wereld in, om lig te wees, om sout te wees, om alles met Godse teenwoordigheid te vul. Oral waar ons kom, met sy teenwoordigheid te vul. Hoekom sê ek dit? Want ons leef vanuit ons geloof. Ons leef vanuit ons oortuigings. Ek en jy tree op vanuit die sekerheid van ons geloof, dit waarin ek vashou. En as ek in my wereld instap, met hierdie oortuiging in my, dat God is in beheer, God wil die wereld red, Jesus het gekom nie om te oordeel, ons sê die oordeel nie, die Bybel sê vir ons, hy het gekom om te soek en te red die wat verloor is, hy het gekom en, om my en jou toe te rus, so dat ons kan gaan en die wereld met sy teenwoordigheid vul. Ek lees die raasdruk baie, en ek wil nie daar gaan nie, maar net so aanmerking, oor mense wat op hierdie stadium die verklarings maak en profeteer, jy weet dat die bose is eintlik bezig om die wereld oor te neem. En ek wil net sê, my gevoel rondom dit is, ek sien dit nie in die Bybel nie. En my met respect sê, ek sien dit nie in die Bybel nie. Ek dink baie keer, dan voel het vir ons, asof, net miskien, voel het vir ons asof die bose bezig om te oorwin, maar dit is nie die boodskap van die Bybel nie. Die boodskap in teendeel, so met, 1 tekstvers, 1 Johannes 4 vers 4, hoor dit bykie net hier, miskien moet ek jou net herinner aan dit, hy sê, julle is echter van God afkomstig, my kinders, en julle het hulle reeds oorwin, omdat die gees, luister mooi, die hoofletter gees, die heilige gees, sê die Bybel vir ons, wat in julle woon, machtiger is as die gees wat in hierdie wereld woon. Die 83 vertaling het dit eintlik duideliker gesê, hy sê, man, sterker is hy wat in julle is, as die duivel wat in die wereld is. Daar is een kracht wat in my en jou werk, wat maak dat ons nie een tree hoef terug te tree, vir enige boosheid, enige demoon, enige duivel. En jy hoef nie terug te staan vir die duisternis nie. Inteendeel, duisternis is nie een kracht nie, duisternis is net afwesigheid van lig. En wanneer die kerk van Jesus Christus, wanneer ons hierdie opdrag begin leef, wanneer ons hierdie missie waarop ons gestuur is, begin uitleef, dan bring ons lig in die duisternis in. En wanneer ons in ons stad inloop, en ons sien die verlorenis, ons sien die gebrokenheid, ons sien die pyn, jy sien die seer, jy sien dit is aan die orde van die dag, en jy stap daarin met lig, jy stap daarin met hoop, ons stap daarin met lewe. Matteus 16 vers 18, net om jy klaar te maak, op hierdie rots sal ek my kerk bou, en die magte van die doodryk sal dit nie oorweldig nie. Op hierdie belydenis, hy sê, is so groot, dat selfs nie eens die grootste mag van die hel sterk genoeg is, om dit stil te maak nie. Ek wil jou vra, om saam my vir 'n paar oomblikke te bid, want in die eerste plek, net so dat ek en jy kan vastmaak, dat ons is die kerk. Daar is nie een gebouw of een kracht of een instantie los van my nie en jou nie. Inteendeel, as jy ons uit hierdie prentjie uithaal, dan is daar nie meer een kerk nie. Wie die grondwet van ons kerk sê, as die laaste belydende lidmaat hier uitstap, dan moet hierdie gebouw vir iemand gegee word wat ook dieselfde oortuigings as ons het. Dan sal hulle hier aangaan. Maar ek wil vir jou sê, selfs dan is die kerk nog nie tot niet nie. Want as die laaste belydende lidmaat hier uitstap, dan bly hier net 'n leë gebou agter. En as hulle dan 'n gym van hom wil maak, dan is dit ook reg. Want hier is niks heiligs aan hierdie gebou nie. Al rede hoekom ons baie keer wanneer ons hier is, die naam van die Here loof en prys, is omdat ek en jy die teenwoordigheid van God hier inbring. Hier is nie 'n mag wat hier agter bly. Sê, inteendeel, ek kan dit vir jou sê met gesag, wanneer jy in die aande hier deurloop en die ligte is af en dit,
Dan staan niks heiligs aan hierdie plek nie. Dit is een beetje creepy, jy weet, want dit is goed wat was die ligte anders, en ek en jy stap hier in, en dan staan mense en sê, oh man, wat een voorreg om hier te kan staan in die naam, dan voel het of jy op heilige grond staan, want ons is saam bezig om die naam van die Here groot te maak. Ek en jy is deel van die kerk van Jesus Christus op aarde, en ek en jy moet verantwoordelijkheid vat. So ek nooi julle wat op die TV ook kyk nou, en online kyk, ek nooi jou om hierdie oomblik net een ding vast te maak en te sê, ek is deel van die kerk van Jesus Christus. Ek is nie een lidmaat nie, want een lidmaat kan bedank en wegstap. Ek is een ledemaat. As ek wegstap van die kerk van Jesus Christus af, dan los ek een leemte, dan is daar een gemis, daar is iets wat kort. Ek kan nie wegstap van die lichaam van Jesus Christus nie, want as ek een ledemaat, ek is vast aan die lichaam van Jesus Christus. En dan wil ek in die laaste plek sê, kom ons vat een oomblik vandag, en ons verbind ons net weer eens aan hierdie opdrag. Gaan maak disciples, doop hulle, en leer hulle. Kom ek en jy maak net een bietjie vas aan Matteus 5 wat sê, ek is die sout, en ek is die lig. Ek kan verderf teewerk. In hierdie sondige wêreld kan ek met my sout inkom, ek kan het verander. In hierdie duisternis van hierdie verlorenheid van ons wêreld kan ek instap met lig, en ek in die duisternis moet pad gee. Duisternis kan nooit voor die lig staan. Jy luister baie mooi, al hoekom daar duisternis is, is omdat die lig afwesig is. En ek en jy is lig, so kom ons vat dit in ons wêreld. En Vader in die hemel, dankie dat ons vandag weer eens net kan vastmaak, dat ons glo absoluut in hierdie heilige, algemene, christelike kerk. Here, dankie, al sien ons dit en die mense dit nog nie. Here, ek wil het in geloof verklaar, dat daar net een kerk in Klerksdorp is. Die kerk van die gelowiges, die kerk van Jesus Christus, die kerk waar die mense bely, dat ons glo in God die Vader, ons glo in Jesus Christus die Seun, ons glo in die Heilige Gees. Kerke waar ons hierdie geloofsbelydenis vastmaak. Dankie, Here. En dan wil ek bid, Here, wanneer gelowiges reg oor die wêreld hulle verantwoordelikheid vat, dan bring ons sout daar waar verderf is, en ons bring lig daar waar duisternis is. Hier ons bring lewe en ons bring hoop. Ek dank U daarvoor, in Jesus naam.